Welkom terug by Apostent. Ek is Apostel Gert Johannes Kutse en vandag in episode 1 gaan ons kyk na die kernverskille tussen die profetiese en die pastorale bedieninge. Nou die doel van hierdie les is om in harmonie saam te werk, moet ons eers verstaan dat God die twee bedieninge uniek ontwerp het. Hulle het verskillende roepings, verskillende maniere van dink en verskillende maniere om mense te bedien. Nou die beveel is God se horlosie en radar. Hulle sien vooruit en dan waarsku hulle. Hulle konfronteer sonde en kompromie. Hulle funksioneer met vuur in direkte woorde, in geestelike gesigte en openbarings. Hulle sintuie is gegrond in die gees en daarom is hulle oë en ore fyn ingestel. Nou aan die ander hand, die kenmerke van 'n pastorale bediening is dat die pastoor is die herder. Hulle versorg, lei en beskerm en voed die kudde. Hulle hande werk om wonde te verbind en siele te versterk. Hulle dra die emosionele las van die kudde. Nou omdat beide verskille sintuie het, funksioneer hulle in verskillende rolle. So die profetiese bediening sien en hoor, die pastorale bediening voel en versorg. Ek wil hê u moet mooi luister na die volgende verskil. Die profetiese bediening sien en hoor, die pastorale bediening voel en versorg. Dat die een gee rigting, die ander gee stabiliteit. Die een wys die pad vorentoe, die ander help die kudde om op die pad te bly. So wat 'n kombinasie as dit verstaan en reg geïmplementeer word. So hoekom is dit belangrik om hierdie verskille te verstaan? As ons nie hierdie verskille erken nie, begin ons mekaar te kritiseer in plaas van te waardeer. Nou die pastoor mag dink die profeet is hard en die profeet mag dink die pastoor is weer te sag. Nou maar uiteindelik is dit hoe God balans gee, sodat die waarheid en die liefde in dieselfde huis kan bly of in dieselfde huis kan wees. Kom ons kyk na voorbeeld uit die skrif. In die Bybel sien ons die leierskombinasie van Moses en Aaron. Moses hoor en spreek God se direkte woord. Aaron help en versorg die volk. So elkeen het 'n unieke rol gehad, maar saam het hulle Israel gehelp om sy bestemming te bereik. Ek wil graag 'n profetiese verklaring insluit by hierdie lering. U kan dit saam met my sê. Ons verklaar vandag genesing en begrip kom na hierdie twee bedieninge. Die liggaam van Christus sal nie langer verdeeld wees nie. Pastore en profete sal mekaar se gawes ontdek en aanvaar en saam die koninkryk opbou. Ter afsluiting, in ons volgende episode kyk ons na die gawes van die Gees teenoor die bedieningsamp. Moenie die twee verwar nie. So moet dit nie mis nie. Teken in en deel die lering by iemand wat dit moet hoor.